eenparig aanvaar op een vergadering van die AWB hoofraad. Bezwaarde leden wat die leiderschap van meneer Ter Blanche wil bevraagteken, is echter niet toegelaat om die vergadering bij die Tini The Nation zaal bij te wonen. AWB leden wat die vergadering wil bijwoon is vanochtend goed deursoek en hulle moes hulle lidmaatskapskaarte toon. Bezwaarde leden is echter bij die hekke weggewees. Een van die bezwaarders wat niet toegelaat is nie, is die voormalige reclame en inlichtingshoof van die AWB, meneer Dries Alberts. Ek is ongelukkig hardhandig verwijder. En dit is jammer, want ek meen die vergadering is hoofsaaklik belê sodat die beswaardes en dan die geskorstes geleentheid sou kry om hulle saak te stel. En dit het al dus dan nou nie gebeur nie. Het enige van die beswaardes toegelaat? Skynbaar nie. Daar is foto's by die hek van meneer Marits, meneer Pienaar en meneer Skoeman waarin hulle geïdentifiseer as die ontoelaatbaar is. Nog een beswaarde wat de brief van meneer Alberts ingeneem het, meneer François Juste, is door die vergadering uitgejou as een lakai van die beswaardes. Advocaat Beyers het gesê dat hierdie persone wat beswaar het nie in die saal het nie en dat hulle dan een lakai stuur in die vorm van myself wat daar was. Ek het slechts die brief oorhandig. Die mense in die saal het gesê dat hulle my moet uitsmyt. Sekere mense het agressief teenoor my geraak en ek het besluit om self die saal te verlaag. Is u nog een lid van die AWB? Ik is nog een lid van die AWB, maar ik overweeg my lidmaatskap baie sterk in die stad. Na een vergadering wat meer as 2,5 uur geduur het, is die mediagroepe ingeroep. Almal is voordat hulle in die gebou toegelaat is, deeglik deursoek en hulle moes hulle self kon identifiseer. Verteenwoordigers van twee sonnaandkoerante, Rapport en Sunday Times, en die van die oggendkoerant Beeld is nie toegelaat nie. Omring van sy ondersteuners het meneer Ter Blanche die nuusmedia vertel dat 98% van die hoofraad vandag die vergadering bygewoon het en dat hulle eenparig 'n motie van vertroue in hom aanvaar het. Meneer Ter Blanche het beweringe wat die vier geskorste grootraadslede gemaak het oor sy leierskap beskou as 'n poging om hom van sy leierskap te ontneem. Ek het nie geheime vergaderings gehou nie. Ek het nie eens gebruik gemaak van die media om my te verdedig, soos hierdie vier here van die media gebruik gemaak het om my te beskuldig nie. So as iemand besig was om iets te probeer koop en kaap, was het hulle wat geheime vergaderings gehou het soos op Dundee en ander plekke. Ons het nooit enkele vergadering gehou nie. Ek het nooit 'n enkele verklaring gemaak nie. Inteendeel, ek het gesê ek sal die dag op die hoofraadsvergadering praat en hierby wil ek volstaan. Ek glo in die stem soos kreer en die stem van my volk hoor ek die stem van my God. En my hoofraad moet bepaal. Nie die Sunday Times of Beeld of Rapport moet bepaal of ek skuldig is al dan nie. Nee, ek sal nie. My vriend, ek is nie bezig om jou werk vir jou te doen nie. Ek is klaar met jou baie, dank jou. Hy sê dat drie van die lede, meneer Jan Groenewald, die voormalige onderleier, professor Altmaar Swart en dokter Chris Juste, die afgelope 3 jare afwykende geluide begin maak het oor die doelstelling van die AWB. Hulle stem nie saam met die AWB-beleid oor 'n boerestaat nie en het bepaalde partypolitieke aspirasies. Volgens meneer Ter Blanche het meneer Groenewald hom onlangs sterk uitgelaat oor die sogenaamde platvloersbeleid van die AWB en het ook standpunt ingeneem dat die AWB ontslaan moet raak van sy gepepel.